Die uithou en die aanhou daarvan. Ek bedoel, dit raak makliker. Waar ons 8 jaar met rugby begin het terug. Toe die klub weer begin het en almal weer begin speel het, het ons eerste wedstryd teen Tsumeb verloor. En ek dink hulle het 5 ouens in daai span gehad wat ouer as 30 was. En dit was verskriklik om te dink ons het teen daai dag tot waar ons nou sit voor ons 'n Premier Liga finaal gaan speel. Die pad wat gekom is, en is nie dat ons, ja, ons het baie beter geraak en dinge het baie beter geraak, maar die grootste ding is maar die vasbyt. As ons daai eerste jaar of daai tweede jaar of die derde jaar besluit het dis maar waar ons wil wees, of ouens het maar opgehou rugby speel en gebeur mos maar, die lewe gebeur mos maar, dan was ons definitief nie nou hier nie. En ek dink by die boerdery is het maar dieselfde as 'n ou 5 jaar, 6 jaar terug, 2019, met 'n groot droogte besluit het, jy's dis dalk nie vir hom nie. Hy gaan dalk 'n bietjie iets anders begine doen of so. Dan was hy ook nie nou hier. Was hy ook nie nou hier nie. So dis seker maar die ooreenkoms daar. En die aanhou en uithou, nie maklik nie. En dan ek dink die werk en goed wat hier ingesit word. Ek dink 'n voorseisoen vir al ons ouens wat dit professioneel doen nie, om jouself fiks te kry. Daar is nie 'n ou wat vir jou kyk nie, as jy ou wat vir jou sê jy moet hier, dis maar net jy en jy, of jy en die ou langs jou wat moet self planne maak. En ek dink dis maar die ooreenkoms tussen die twee, as ek moet vinnig sê.